Hallo en welkom bij Tumamina Teaching. Vandaag gaan ons kyk na die bekende gedig Maaltyd deur P.J. Philander. Ek is Junaid Anthony en dit is my Tumamina les. Die titel beelde op van 'n maaltyd en die ervarings en herinneringe wat daarmee saamgaan. Die konnotasie van die titel is verder versterk deur die aankondiging van die maaltyd deur 'n koperklokkie wat gelui word om die begin van die maaltyd aan te kondig en wat die spreker herinner aan sy ma. Kom ons lees nou die gedig en ons verken die betekenis wat uit hierdie gedig na vore kom. Maaltyd deur P.E. Philander. Ou moeder met haar hoepelrokkie en stywe kappie, staan hande gevou in die vorm van 'n koperklokkie vir smorgens, smiddags en vir nou. Die blou bord en die skoon servet, die helder bril, die Bybel oop, en teen die hoë muur haar groot portret, hou my in haar steeds vasgeknoop. En op die gladde blinkbuffet, glimmend in die skerp lig van die lamp, skyn sy nou in die seëngebed, leef sy nou in wasige damp. Sy was eers goud, heel later silwer, nou sy koper waar sy staan, maar met elke lei dan skilver af, die grasgroen spaan. In hierdie gedig deel hy sy emosies en gedagtes, terwyl hy aan die maaltye wat hy met sy ma gehad het, terugdink. 'N Belangrike aspek van die gedig is die koperklokkie wat simbolies na die herinneringe van die spreker se ma verwys. Ons sal die rol van hierdie koperklokkie verder ondersoek en die dieper betekenis daarachter probeer verstaan. Voordat ons die analise voortsit, nooi ek julle om saam met my na die moeilike woorde in hierdie gedig te kyk. Hierdie woorde sal in 'n persblokkie op jou skerm verskyn. Laat ons nou die gedig bespreek. As ons kyk na die titel, sien ons die afwesige lidwoord wat die etenstyd enige tyd van die dag, dit wil sê ontbyt, middagete of aandete, oopstel. Die afwesige lidwoord maak eintlik hierdie titel universeel. Met ander woorde, dit kan op ons elkeen van toepassing gemaak word. In die eerste versreel, ou moeder met haar hoepelrokkie, kan die woord ou verwys na die ouderdom van die moeder, wat aandui dat sy nie meer jonk is nie. Dit kan ook 'n gevoelswoord wees wat die spreker se liefde vir sy moeder beklemtoon. Die metaforiese vergelyking van die moeder met 'n koperklokkie word duidelik in die gebruik van 'n ou moeder, wat eintlik na die koperklokkie self verwys. In die tydperk waarin hierdie gedig geskryf is, het vroue hoepelrokke gedra. Die vorm van die klokkie herinner die spreker dus aan sy moeder in haar hoepelrok. Die koperklokkie is dus 'n metafoor vir die moeder. In versreel 2 sien ons 'n voorbeeld van 'n synekdoge, waar die spreker spesifiek fokus op die moeder se hande, wat vir hom die belangrikste deel van haar liggaam is. Die hande was verantwoordelik vir die kook van kos en die bied van troues, en die hande is ook saamgevou om vir die maaltyd te bid. Om te bid voor die maaltyd was 'n instelling om hulle etenstafel. Die beskrywing van die stywe kappie en die hande gevou skep die idee van formele etes tydens die kinderjare van die spreker, waar die gesin saam om die tafel versamel is. Die gebruik van eindrem
in reels 1 en 3 beklemtoon die belangrikheid van die maaltijd. In reel 4 sien ons alliteratie en progressie met die gebruik van die woorde versmorgens, smiddags en vernou. Dit dui op die verloop van die dag en die verskillende tye gedurende die dag wanneer die gesin saam eet. Die is-alliterasie dui op die rustigheid tydens die maaltijd na die besige dag wat die familie gehad het. Dit kan ook dui op die voortsetting van die ritueel wat tydens die moederse tyd plaasgevind het. Die woord nou verwys na die verskillende maaltye gedurende die dag. Die woord nou koppel ook aan versreels 11 en 12, waar die sterk herinneringe van die spreker die gevoel gee dat die klokkie teenwoordig gelui word. In strofe 2 verwys die spreker na verskillende dinge wat hom aan sy moeder herinner en hom aan haar verbind. Soos die blou borde, die skoon servette, die helder bril, die oopgeslaande Bybel en selfs die familieportrette teen die muur. Die gebruik van die frase die blou bord in reel 5 word versterk deur die B-alliterasie wat die aandag fokus op die kleur van die tafelgerei en 'n herinnering aan die Delftse borde wat dikwels in huise gebruik is. Jalderbril in reel 6 het 'n letterlike en 'n figuurlike betekenis. Letterlik verwys dit na die skoonheid van die moeder se bril. Figuurlik dui dit daarop dat sy 'n helder en positiewe perspektief op die lewe behou het. Die konsep van die helder bril beskryf verder die moeder se netheid en sorgvuldigheid in haar voorkoms. Metafories gesien, verwys dit ook na die moeder se positiewe en optimistiese lewenshouding. In versreel 7 fokus die spreker op die groot portret teen die hoë muur. Hier gebruik die digter agterplasing om die leser se aandag te vestig op hierdie visuele element. Hierdie idee sluit aan by die tradisie van die verlede waar familieportrette teen die mure gehang word. Dit skep 'n gevoel van verwantskap en koneksie tot die verlede en die persoonlikhede waardeur die portrette verteenwoordig word. Die figuurlike betekenis van versreel 8 hou my aan haar steeds vasgeknoop. Laat die spreker toe om steeds sy moeder te onthou en haar teenwoordigheid te voel. Hierdie agterplasing beklemtoon die idee dat die spreker steeds aan sy moeder verbind is en dat hy die mooie herinneringe aan haar altyd sal koester. Nou beweeg ons na strofe 3. In versreel 9 word daar verwys na die gladde blink buffet. Hier word die letterlike betekenis van 'n gepoleerde en glanse oppervlak benut. Dit dui op die netheid en presisie van die moeder se voorkoms en gedrag. Die alliterasie van die B in hierdie versreel versterk die beeld wat die spreker van sy moeder het en hy sien haar beeld in die blink oppervlak weerspieël. Die letterlike en figuurlike betekenis van versreel 11 skyn sy nou in die seëngebed. Laat die spreker toe om die godsdienstige herinneringe aan sy moeder lewendig te hou. Terwyl sy geheue van sy moeder besig is om te vervlou, bly die herinneringe van haar geloof en godsdienst hom nog steeds by. Let ook op die gebruik van die woorde lamp en damp in hierdie versreels. Die wasige damp waarna in versreel 12 verwys word, kan verband hou met die stoom van die warm geregte wat op die buffet staan. Dit skep die beeld van die moeder wat onthou word en geleidelik wegvaag soos die wasige damp.
Ons beweeg nou na die slotstrofe van hierdie gedig. Hierdie gedeelte fokus op die progressie van herinneringe en die verandering in betekenis deur die gebruik van simboliek. In reels 13 tot 14 vind ons 'n progressie met die woorde: sy was eers goud, heel later silwer, nou sy koper. Hier word ons herinner aan die verloop van tyd en die effek daarvan op die spreker, sy herinneringe aan sy moeder. Die simboliek hier is van besonderse belang. Die kleur goud dui op die kosbaarheid en jeugdigheid van die herinneringe. In hierdie stadium was die herinneringe nog vars en sterk. Met die oorgang na die kleur silwer word daar verwys na die grys hare wat met die ouderdom geassosieer word. Die herinneringe is nog steeds teenwoordig, maar hulle is nie meer so kragtig nie. Die kleur koper dui op die totale agteruitgang en vervaag van die herinneringe aan die moeder. Dit dui ook op die verwaarlosing van die klokkie, aangesien dit meer so gereeld gepoleer word soos in die tyd toe die moeder nog geleef het nie. Die oksidasie veroorsaak dat die klokkie 'n groen aanslag ontwikkel. In reël 15 bring die woord maar 'n wending in die gedig en dui aan dat daar 'n verandering of 'n ommekeer gaan plaasvind. Hier word die verval en veroudering van die klokkie verder benadruk. Die voorplasing van die woord af in reël 16 beklemtoon die aftakeling van die klokkie en die vervaging van die herinneringe aan die moeder. Die beletseltekens in reël 16 sinspeel op die voortdurende proses van agteruitgang. Daar is ook 'n kontras tussen die woorde goud en grasgroen spaan. Hierdie kontras dui op die verwaarlosing van die klokkie. Die tema van die gedig is die kringloop of die verloop van die lewe. Dit fokus op jeug, ouer word, afname van kragte en die verganklikheid van die lewe. Die spreker koester sy herinneringe van etenstye saam met sy moeder. Die toon van die gedig is nostalgies, verlangend, ernstig en vol heimwee. Die stemming is nostalgies, emosioneel en mijmerend. Groot en klein tradisies en rituele speel 'n belangrike rol in die gedig en sorg vir die spesiale herinneringe. Tradisies gee stabiliteit, betekenis aan die lewe en bevorder eenheid in gesinne en individue. Die kopertafelklokkie in die gedig dien as 'n simbool wat die spreker aan sy moeder herinner. Die klokkie se vorm stem ooreen met die vroulike kleredrag van die tyd. Die gedig beklemtoon nie net die uiterlike netheid van die moeder nie, maar ook haar geestelike vroomheid en die verbindingsband tussen die spreker en sy moeder. Hiermee sluit ons die aanbieding oor die gedig Maaltyd deur P.F. Lander af. Gebruik hierdie kernaantekeninge as jy hierdie gedig op jou eie gaan bestudeer. Maar onthou, indien jy enige hulpbronne wil raadpleeg, kyk na die kommentaarblokkie hieronder.